Afrikaans in jou dorp. Ons is weer op die drempel van ons gewilde dorp van die jaar kompetisie. Maar met die hulp van Afrikaans.com kry dit vanjaar 'n splinternuwe baadjie. Ons soek nie net die dorp van die jaar nie, maar vra ook die vraag: hoe lyk Afrikaans op jou dorp? Om ons meer van die kinkel te vertel en die uitdoenproses aan ons te verduidelik, is ons eie Therese op die bank saam met Melanie Vosloo van Afrikaans.com. Baie welkom julle. Baie Dis dan dankie. twee mooi vrouens wat ek vandag hier op die bank saam met my het. Jou vleier. Ja. Die kompetisie, ons almal ken dit nou taamlik goed. Hoekom dink jy, Therese, en dink jy sal daai vraag van ons kan beantwoord? Hoekom dink jy is dit so 'n suksesstorie? Ag, mense is mos trots op die plek waar jy vandaan kom en waar jy woon. Ek dink mense kry min kans om af te wys wat hulle vir hulle dorp en hulle gemeenskappe doen, en daar is fantastiese gemeenskappe in ons dorp. Ja, dis 'n patriotiese ding met my. Ek dink ek kom alhoewel Noord, my ma's nog daar in die aftreehout, en alhoewel ek hoop hulle kyk nou, want hulle moet wen volgende jaar. Maar dit is die kompetisie bly taamlik dieselfde, maar daar's tog 'n groot kinkel, soos wat ons gehoor het. 'n Groot opwinding by ons. Afrikaans.com is nou ons vennoot wat dorp van die jaar aanbetref. Hoe gaan dit verander? Wat gaan julle doen, Melanie? Hannes, dit gaan steeds bly dat die mense stem vir die dorp van die jaar op SMS. Therese gaan meer daaroor praat. Maar dan kan mense ook enige tyd inskryf op Afrikaans.com en vir ons vertel hoe lyk Afrikaans in hulle dorp. Jy weet, Afrikaans is deel van die landskap van hierdie land van ons, maar in elke streek en land praat mense 'n ander soort Afrikaans en leef hulle hulle Afrikaans op ander maniere uit. En ons wil graag die mense nooi om met ons te deel hoe lyk Afrikaans in jou dorp, om aan te sluit by die suksesvolle kompetisie van verlede jaar waar so baie mense deelgeneem Nou, het. geef my prakties, want ek het ergens gelees op 'n persvrystelling ook dat byvoorbeeld as mens kook op jou dorp of as daar 'n koor is wat Afrikaans, wat kan mense als doen? Ons vra vir mense, wys vir ons hoe ontspan jy in Afrikaans op jou dorp? Hoe doen jy sport daar? Hoe kuier jy op jou dorp in Afrikaans? Sê vir ons, hoe klink jou Afrikaans? Hoe sing jou skool koor? Hoe doen jy kletsrym op jou dorp? Of hoe doen jy krete wanneer jy atletiek doen? Ja, so dis regtig alles wat met Vertel vir Afrikaans te ons doen het wat julle So gaan dis so doen. al jou sintuie, dit gaan nie net oor hoe klink of hoe lyk iets nie. Dit gaan oor jou dorp, hoe ruik dit, hoe proe dit, hoe voel dit? Jy weet, wat is die lekker goed in Afrikaans daar? 'n Lekker spyskaart iewers, of iemand wat 'n slim ding op 'n muur geskryf het, of by 'n skool iets lekker doen, enige iets, en sommer net wat jy self in jou eie dorp doen, om dit te deel met almal op die webblad. So mense gaan dan nou inskryf vir 'n dorp van die jaar en dan van daar af kom Afrikaans.com, is ek reg as ek so sê? Hulle kan direk na Afrikaans.com toe gaan en hulle kan inskryf vir dorp van die jaar of een van die twee. So dis eintlik so bykomende ding wat ons dis 'n wat ons nou kombinasie het. daarvan. Ons gaan nou groot, hoor. Ja. So hulle kan enige tyd van nou af inskryf op Afrikaans.com. Gaan net na Afrikaans.com toe, onder die wenblad kan hulle inskryf en hulle stories deel, hulle leefwêreld deel, foto's, video's en teks vir ons inskryf. Ja, en almal kan inskryf, Almal kan waar jy ook inskryf, nou oud al en jong. is. Ons wil veral skoolkinders en juffrouens en En die ouer en mense ouer ook. mense Ek wil uitnooi. graag vir die ouer mense moet ook vir ons. Neem vir ons foto's van borde in jou dorp wat nog Afrikaanse woorde op het. Of hoe Die doen jy koor in die sake? aftreeoord. Absoluut. Ai, so dis En dit hoef nie 'n wendorp te wees of 'n dorp wat kwalifiseer nie. Dit kan enige dorp wees, enige plek in Suid-Afrika en Namibië wat deelneem, kan inskryf en net deel. En deurgangs gaan ons dit deel op afrikaans.com, .com, né? Ja. Ek raak altyd in mekaar. En dit wys vir almal. So enige iemand kan instuur en is ook 'n kompetisie. Daar gaan allerlei lekker pryse wees wat mense kan wen deur Ek wil tot net nou oor September. oor al die pryse praat, maar Dries, jy's nou dis jou projek hierdie dorp van jou wat jy wonderlik doen. Daar's allerhande laas jaar byvoorbeeld, ek dink aan Henties, ek dink aan St Windhoek, sommer nou net om 'n paar te noem. Wat doen die mense op die dorp? Oeg, die mense in die eerste plek vloek ons wat hulle werk so hard. Maar hulle staan saam en daar's die wonderlikste inisiatiewe. Mense rig stalletjies op. Hulle gaan na skole regtig vaar net om die trots in hulle dorp aan te moedig en te kweek. En hulle het slim kompetisies in die dorp om vir mense te sê, as jy kan wys jy het 30 SMS'e gestuur. Dis maar soos politiek. Jy weet, dit gaan nie oor daar's 'n paneel wat omgaan en wat kyk en sê jou dorp is die mooiste nie of funksioneer die beste nie. Ja. Want dit gaan nie net oor die mooi van die dorp nie, nee. Nee, dit gaan oor 'n gemeenskap, oor hoe mense saam staan, en jy kan sien waar 'n dorp 'n sterk gemeenskap het, want hulle dryf hierdie hele inisiatief en dan kan jy dit sien in die stemme. Daar stroom daar duisende stemme in, want jy weet die ouens in die dorp het gegaan, Besighede, skole, ons moet saam staan want ons dorp moet wen. Ek wil regtig, want ek is gelukkig om nogal taamlik ook in die land te reis. So ek wil al die klein dorpies, die dorpe wat dink dalk staan ons nie 'n kans nie, skryf en ons wil regtig hierdie hele land betrokke hê daarbey. Hoe werk die reëlings nou? Kan mense dan nou SMS of hoe werk dit? Ja, dis baie maklik. Daar's 'n paar verskillende fases. Die eerste een is die nominasiefase. So jy nomineer van vanaand af, het jy 'n week en dis elke keer 'n week tot Dinsdag 12:00 middagete sluit die stemlyne. Dan kan jy jou dorp nomineer en jy skryf net die dorpnaam en jy SMS dit en ek gaan jou nou dit laat doen met jou gunsteling dorp. Ja, ek is reg. SMS hier na 33157 en dan word jou dorp genomineer. So enige iemand in die land of in Namibië wat dink hulle dorp is tops kan dit doen. En daarna gaan ons dan deur verskeie fases waar ons elimineer ensovoorts tot ons een dorp in elke streek het en dan kom kuier ons, dan kom neem ons dit af en ons saai dit uit op Kwela en daaruit kies ons op die uiteinde die wendorp vir die land. Dis maar lekker dat jy sê van Namibië, want ek bedoel Namibië, dit is Namibië en in Suid-Afrika, want Namibië, ons het sulke wonderlike kykers daar in Namibië, so dit is baie lekker. Die pryse wat gewen kan word, julle gaan ook pryse weggooi, Melanie? Ons gee ook pryse weg. Wat ons gaan doen as mense op afrikaans.com inskryf, ons gaan pryse weggee vir skole of vir mense wat die lekker inskrywings gestuur het. Maar ons gebruik dit ook om mense blootstelling te gee. So ons gee vir hulle blootstelling op afrikaans.com of vertel eintlik vir die wêreld daar buite van hierdie gemeenskap of hierdie mense of hierdie individu wat 'n verskil gemaak het in die Afrikaanse leefwêreld in daardie dorp. En ons gaan baie nou saamwerk met die gemeenskapskoerante. So ook hulle, ons gaan ook daai inligting deurgee aan hulle, dat hulle en die res van die media dan kennis neem van hoe Afrikaans in daardie dorpe uitgeleef word. Ja. Deur individue, deur groepe, deur skole en so meer. En die pryse, en daar's pryse wat ek bedoel natuurlik wat Kwela aan dorp van die jaar, daar word 'n hengse partytjie ook gehou. Groot makietie. Wat Kwela dan gaan skiet, né? Ja, ons neem dit af. So daar's lekker kans vir stalletjies en goed en ons vat al die grootste sterre soontoe en ons hou vir 'n dag of 'n naweek of wat ook al, as jy 'n bestaande fees het, skakel ons in daarbey of ons maak 'n plan. En ons hou een groot partytjie en saai dit uit en jy wen 'n advertensie. So ons kom vir film 'n 45 sekonde advertensie van jou dorp wat ons vir jou gee, wat jy kan gebruik vir toerisme. En kyk net, gee R1 miljoen se lugtyd. So daai advertensie. Dis 'n groot ding. Dis baie groot ding vir 'n dorp. Jy weet, 'n dorp se munisipaliteit of toerismekantoor kan nie dit bekostig nie. So mens sit letterlik die dorp op die map, soos hulle in Engels sê. Absoluut. Nou ja, baie baie dankie, maar kan mens nou, wanneer kan mens begin SMS? Julle kan nou onmiddellik en ek gaan nou sommer, want wat is jou gunsteling dorp in die land, Hannes? Aliwal? Definitief Aliwal Noord. So Hannes is nie altyd So kan ek maar sê ek is verskriklik tegnologies gestremd. So Hannes, wat jy doen is, nou gaan ek vir jou hier regmaak, die nommer waarna jy SMS is 33157. Ja. Net dit, daar sê. So ek sit my foon aan, nou maak sy of ek dom is. Ek sit my foon aan. En jy tik in Aliwal Noord en net die dorpnaam, nie jou naam of jou adres of groete of Kwela nie, want dit gaan deur 'n masjien en die masjien herken net 'n dorp se naam. Ja. Jy tik net dit, jy tik stuur en jy kry nie 'n boodskap terug nie. Daar's niks fout as jy nie iets terug hoor nie en jy kan soveel stuur as wat jy wil in hierdie eerste in die nominasiefase, soveel SMS'e soos wat jy wil van een nommer af. Reg, daar gaan hy nou deur Aliwal Noord. Hou vir Aliwal dop. Ons hoop net hy hou so aan. Dit was regtig lekker om julle te hê, maar ek wil net iets sê wat sy gaan nou heeltemal verbaas wees, maar sy is een van ons Kwela aanbieders en sy is verloof. Anders wat as jy dit so namens, laat sy net daai ring wys. Dis die spranke Hannes. Ja, so namens vir Suid-Afrika, namens ons Kwela mense baie baie geluk. Melanie, altyd heerlik om jou. Ons sien uit na 'n wonderlike jaar saam. Ja, baie dankie. Dit gaan heerlik wees. Dankie Hannes. Daar het julle dit. Dink so lank in jou dorp en hoekom jy dit wil benoem en spring dadelik weg. En ons sien mekaar weer volgende week. Tot dan, maak 'n verskil, maar maak ook tyd vir jouself. Lekker aand en lekker slaap. Totsiens. Afrikaans in jou dorp. Hoe proe jou Afrikaans? Hoe ruik jou Afrikaans? Hoe leef jy in Afrikaans? Hoe lyk Afrikaans in jou dorp? Laat weet ons by afrikaans.com en jy kan dalk 'n prys wen. Kom deel in die lekker van Afrikaans by afrikaans.com. Besoek die Kyk Net Buite Expo Weskaap by Morrisonplaas net buite Malmesbury vanaf 17 tot 19 Februarie. Besigtig die heel nuutste in buitelewe.